Hallo julle, ek hoop het gaan goed met julle elkeen en dat julle 'n lekker dag sover gehad het en dat julle my kan hoor en die skerm ook kan sien. Baie wonderlik. Reg, so ons het nou julle skryf vir hoofstuk 12 en hoofstuk 13. Ons het van daai Hibbeler of Hibbeler se handboek. Ons het reeds hoofstuk 12 in Saterdag se klas behandel en 'n paar somme, 'n hele paar somme daar ook gedoen. En dan toe sê ek in Saterdag se klas dan gaan ons nou vandag na hoofstuk 13 kyk en ek glo ons sal dan klaarmaak. Dis natuurlik die 2 ure, 3 ure, 4 ure gaan te min wees om na al die tipe vrae te kyk en al die verskillende vrae wat jy as huiswerk sommer het of wat in die handboek is en so, maar ek gaan probeer om soveel as moontlik te doen. Ietsie van alles te toets en ook hier en daar 'n paar tips te gee as dit nodig is en so. So dan kyk ons hoe ver ons vorder. Maar asseblief, soos wat julle voorberei en julle het enige vrae, laat weet asseblief vir my en ek help graag. So, kom ons kyk gou-gou weer net 'n oorsig van hoofstuk 13 en dan begin ons met die somme. So, 13.1 verduidelik maar net die hele ding van Newton se wet en ons weet die krag is gelyk aan ma. So, in hoofstuk 13, dis wat ek in hoofstuk 12 genoem het. O, en so by the way, as die internet bietjie stadiger is, ek moes nou op 'n ander tipe internet geklim het. So, laat weet my maar net as julle hoor hy's 'n bietjie agter of die skerm maak 'n bietjie of suits, dat ek net 'n bietjie stadiger dan gaan. So in hoofstuk 12 het ons ge-worry oor hoe beweeg dinge. Toe het ons maar net gekyk wat is die afstand, wat is die versnelling, wat is die verplasing, al daai tipe van goed, reguit in 'n reguit lyn of in 'n kurwe of so. En nou in hoofstuk 13 kyk ons na die kragte agter dit. So hoekom dit beweeg. So F is gelyk aan ma en ons weet ook gewig, gewig is mg, so ons moet nie van dit vergeet nie. En dit is omtrent dit wat hulle net wil verduidelik by 13.1. Dat mense net moet onthou van al die verskillende goed. Nou al die kragte. 13.2 gaan net nou oor die equation of motion, die bewegingsvergelyking. En dit is net daai jy vat net al die totale kragte en jy sê dit is gelyk aan ma. Nou die groot ding gaan net wees daai a, baie keer is daai a moet ons nou net a in tangential of normal of dalk rho of theta of r ensovoorts. Maar ons sal daarby uitkom. 13.3 sê nou okay, nou dat ons 'n klomp goeters het. So hierso maar net verduidelik van een dingetjie. Maar 13.3 is nou wat van as ons nou klomp goedjies het en elke dingetjie het sy rigting waarna hy beweeg of versnel of so iets. En dan vat mense ons maar net die som. Dis weer maar net die som van alles. So dan is dit net die som van die ma. So jy vat elke liewe enetjie en jy plus dit maar net bymekaar. Dan 13.4 en dis nou eintlik hier waar die werk begin of nog nie eintlik hier ja, by 13.4 begin dit eintlik. Nou deel ons dit op in 'n x en 'n y koördinaat stelsel. So as jy nou 'n particle erns het, net soos ons by hoofstuk 12 gedoen het, dan sê hulle maar net vir ons by 13.4 kan ons dit nou opdeel in 'n x en 'n y rigting. En jy kry jou totale kragte in die x rigting. Jy kry totale kragte in die y rigting en jy kry totale kragte in die z rigting. As daar 'n z is, ons gaan na so 'n vraag kyk. En dan 13.5 sê okay, maar wat daarvan is dit nou 'n tangential, raaklynig. Sê my so loop die kurwe. So loop die kurwe. En ons het dan 'n normaal as en 'n tangentiale, 'n raaklynige as. Dan bly die goed dieselfde. Ons het nog steeds ons kragte in die t-rigting wat mat is. Ons het ons kragte in die n-rigting wat man is en ons het ons miskien as dit 3D is, kom ons sê dit is b, dan dit is maar net mab, maar gewoonlik beweeg hierdie ding nie op en af nie. So dit is hoekom dat hy gewoonlik 0 is. So dis maar net waaroor 13.5 gaan. En dan 13.6 sê net nou het ons weer die silindriese koördinaatstelsel. So hier is een of ander pad
en ons meet dit nou so met 'n R en dan is dit ons R-as stelsel en dan loodreg op die R-as stelsel is ons theta as stelsel en nou kry ons ook al die kragte net in daai rigtings. So die totale kragte in die R-rigting is met net MAR, totale kragte in die theta rigting is met net MA theta en dan as dit 3D is, totale kragte in die Z-rigting is met MAZ. Die enigste dingetjie wat hierso ekstra is wat mense net moet onthou is dat die hoek tussen die want mense kan nou 'n raaklyn ook trek, né? So dis nie te sê daai perslyn is die raaklyn nie. Daai perslyn kan die raaklyn wees, maar dis nie te sê hy is nie. Dan die hoek tussen die raaklyn en die R-lyn is daardie saai teken. En dan kan mens dit ook net uitwerk. Daai word uitgewerk deur te sê tan van daai saai is jou R waarde gedeel deur dr d theta. Nou baie belangrik, mense moet dit nie de mekaar raak nie. Hierdie is net die gewone afgeleide. Hierdie geel gedeelte is net die gewone afgeleide. Dit is nie soos as jy R gehad het as sê maar cos theta en jy lei hom af dan kry jy negatief sin theta afgeleide. Dis nie dit nie. Kom ek wys my net wat ek bedoel. Gestel hulle het vir ons R gegee en R was kom ons sê 3 sin theta. En dan is R dot mos nou 3 cos theta maal theta afgeleide. En mens gebruik natuurlik hierdie tipe van goed wanneer jy die AR en die A theta moet kry. Maar vir hierdie sommetjie hierso, as ons net die hoek wil bepaal, dan gaan ons net sê dan is dr d theta is dan maar net 3 cos theta. Ons maal nie weer met 'n theta afgeleide nie. So dis maar net die gewone afgeleide daai. En baie keer het mense dit nodig om met trig uit te werk na sekere hoeke wat jy wil hê en sekere hoeke wat jy kort ensovoorts. OK. Reg, so dit is als van 13 van die hoofstuk 13. Is daar enige vrae van julle kant af voor ons na die somme kyk? Niks vra nie. OK, so kom ons begin sommer met die ons begin van 'n kant af. Dit gaan heel moontlik in dieselfde orde wees as wat julle moet ken, 13.4, 13.5, 13.6. So 13, die eerste werk wat ons nou gaan kyk is die X en Y gedeelte, wat mense dit opdeel in X en Y, en ek het nou hierso probeer somme vat, wat ek sien hulle gewoonlik van hou, maar natuurlik mense weet nou nie elke keer wat se presiese vraag gaan inwees nie. So hierdie is enetjie waarvan hulle ook hou wat hulle al gevra het. Hulle sê so, the tractor is used to lift the 150 kilogram load B with the 24-meter long rope, boom and pulley system. If the tractor travels to the right with an acceleration of 3 meters per second squared, so ons het die A, and has a velocity of 4 meters per second at that instant when SA equals 5 meters. So wanneer hy al 'n redelike entjie beweeg het. Determine the tension in the rope at this instance. En dan sê hulle maar net as SA 0 is, dan is SB ook 0. So hy is net op die grond. So, wat ons hier moet besef is, ons kort op die einde van die dag die tension. So as jy nou wil, kan jy, as jy weer, sê my, jy weet nie waar om te begin nie, begin net van agteraf. Begin waar jy weet jy moet eindig. Ons het hierso 'n gewig 150 kilogram. So 150 maal 9.81. So hierso is 1471.5 Newton wat afgaan. En hier is een van 'n tension in die tou wat opgaan. Nou ons weet die totale kragte in die y-rigting, as ons net na die boks kyk, gaan net wees T minus die 1471.5. Maar dit moet gelyk wees aan MA in die y-rigting.
En die keer is nou nie statika soos in eerste jaar nie. Die keer is hierdie AI nie noodwendig nul nie. So ons moet hom eers gaan uitwerk. En as ons hom het, dan het ons mos als. Ons het die massa, ons het daai en as ons hierdie het, dan kan ons die tension uitwerk. En dan is ons basies klaar. So dit gaan ons mikpunt wees en jy kan dit altyd miskien in die agterkant van jou kop hou, ten minste waar jy moet eindig. Dan het jy 'n bietjie meer van 'n struktuur dalk waar jy gaan begin. Okay, so om uiteindelik hier te eindig om hierdie acceleration te kry, ons daai pulley-stelsel ook. So hierdie pulley-stelsel is net een tou. So ek het net een tou en die hele tou is 24 meter lank. Nou daai 24 meter is gemaak van die volgende. Ons het daai 12 meter en as ons die SB aftrek, want onthou hy gaan die hele tyd op. Hierdie gaan ons die hele tyd op. So hierdie hele 12 minus hierdie SB plus, so wat ek nou hier gedoen het eintlik, kom ek wys maar net wat ek gedoen het. Hierdie hele afstand hier, daai groen afstand is eintlik maar net hierdie afstand tot daar. Want dit was daai hele 12 minus die SB plus hierdie blou gedeelte hier. Nou wat gaan daai blou gedeelte wees? Dit is Pythagoras. So dis wortel, dit gaan wees die SA daaronder, want dit is mos nou net 'n driehoekie, SA kwadraat plus 12 kwadraat. So daai hele lengte moet 24 meter wees. Dis wat hulle vir my gesê het. Nou gaan ek net hierdie gaan uitwerk, want onthou, hulle het vir my inligting gegee oor die A posisie. Hulle het vir my gesê laat hy beweeg, hy het 'n versnelling en hy het 'n snelheid en al daai goeders. So ek gaan nou net 'n uitdrukking kry vir hierdie. Jy kan as jy wil dit net gou mooier skryf. Plus SA kwadraat plus 144 tot die mag half is 24. So nou gaan lei ons om een keer af. So as ons om een keer aflei, kry ons negatief SB, maar die afleiding daarvan en dan plus die helfte van SA kwadraat plus 144 tot die mag min half maal 2SA maal wat jy wys het SA afgelei. En is 0. So ek gaan dit net so 'n bietjie mooier skryf voordat ek hom weer aflei. Plus hier gaan dit wees SA kwadraat plus 144 tot die mag min half maal SA afgeleide. So nou gaan lei kom maar net weer af, soos negatief S dubbel dot en dan hierso gaan wees minus 'n half SA kwadraat plus 144 tot die mag negatief 3 op 2 maal weer 2 SA maal SA se afgeleide. So net om te weet terwyl wat ek nou gedoen het. Hierdie hele gedeelte se afgeleide is hier. Dan moet jy nog onthou om met daai ekstra stukkie te maal. En dan weer 'n plus met die grys gedeelte net so. Maal daai tweede gedeelte se afleide. Wat ook dan SA ook 'n produkreël is, soos SA afleide maal SA afleide plus SA maal SA se dubbel afleide. So hierdie hele oranje gedeelte het eerstens daar gebly en toe het ek sy afleide gekry. OK.
Ek hoop dit maak sin en dat julle dit ook so het. So hierdie staan ons eintlik die A, die acceleration van B. En hierdie hierso is net die okay, hy bly SA. Hy het nie nou iets nie. Maar hierdie afgeleide hierso is ons eintlik die spoed by A. Daarso is ook die spoed by A, spoed by A, spoed by A en dan 'n versnelling by A. Dis mos nou waarvoor elke dingetjie staan. So ons kan dit eintlik nou gaan invervang. Ons het eintlik negatief AB minus die helfte van SA. Nou wat het hulle vir ons gesê met SA? Hulle het gesê dit is 5 meter. So is 5 kwadraat plus 144 tot die mag min 3 op 2 maal 2 maal 5 maal die spoed daar het hulle gesê is 4. So maal 4 en dan maal 5 maal 4 plus 5 kwadraat plus 144 tot die mag min 'n half maal die spoed is 4, so is 4 kwadraat plus 5 maal met en dan die versnelling het hulle gesê is 3 3 meter per sekonde per sekonde. So al onbekende wat ons nou het is daardie acceleration by B. So kyk gou as julle die sommetjie doen, wat kry julle? Ek hoef net dit doen. Dalk as julle net vanaf rustig. Dan kan julle maar net vir my sê wat julle kry en of ons saamstem. Ek kry 2,2. Ek weet nie wat julle kry nie. Ek het net nou vinnig getik. Ek kan verkeerd wees. Wat kry julle? En sê ek verkeerd ingetik het. Wie kry is dit 13? Nee, is 15. Ek kry nou weer 'n ander waarde. So ek het nou elke keer 'n bietjie verkeerd ingetik. Wat kry julle? Ja, ek kry 4,05. 4,15 as jy vir B wil uitwerk. 4,05, so ons is 4,1 afgerond. Okay, ek kry 2, iets. Wie kry nog ander waardes? Want dis nou 'n klomp waardes wat ons instel wat nou dalk die moeilikheid het veroorsaak het. Wie kry iets anders? Het hy gedecelereer of okay, laat ons net kyk. Maar kyk, jy los my net hierdie som op. 2 okay, lyk my ons kry 'n klomp verskillende antwoorde. Mense gaan maar in elk geval jy los net hierdie som op. So, kom ons los hom maar net saam op, dat ons net seker maak ons het een antwoord. Anders is nou so ek gaan net van 'n kant af begin. Negatief 'n half maal 5 kwadraat plus 144. Dit alles tot die mag negatief 1,5. Nog 'n hakie, 2 maal 5 maal 4, so dit is basies 40 maal aan 'n hakie is 20 en dan plus weer 25 plus 144 is ons 169. Dit alles tot die mag negatief 'n half en dan maal daai storie wat 16 is plus daai gee ons nou vir ons 15. So daai waarde moet net omgaan. En dit is ons nou negatief hier. Hy moet net omgaan, dan word hy positief daar. So die antwoord is dan net daarso dit moet op die einde van die dag net positief wees. So daar het ons 2,2025. Kyk maar net, maak maar net seker of dit wel so is. In elk geval, wat ook al dit is, dis maar net 'n waarde. En nou uiteindelik
Nou kan ons sê, nou kan ons hierdie vergelyking gebruik. Nou kan ons sê, okay, nou wat ons dit het, is T dan gelyk aan 150 maal daai 2,2025 plus die 1471,5. En dan bereken jy hom maar net. Ek kry hierso 1801,875 Newton. So kyk maar net, maak net seker 'n mens lyn net reg af. Hierdie ouetjie se afgeleide is dit en dan weer twee keer dit en dan maal met daai netjie net so en dan hierso bly daai netjie net so en ons lei dan daai netjie af. So dit is die weer die produkreël is eers die ouetjie se afgeleide maal daai net plus die netjie net so maal daai se afgeleide, ja. Mens moet net so intik. Okay, so dit was 'n goeie som van die X en die Y rigtings. Ons moes en natuurlik 'n tipe van pulley stelsel ook. Almal reg. Okay, enige vrae met hom? Kan ons na die volgende enetjie toe gaan? Okay, kom ons gaan na die volgendes toe. So die X en die Y rigtings, ek wil nie te veel tyd daarop mors nie, want ek dink julle ken dit nou al redelik wat jy als in X en Y opdeel. Ek dink dit is by die normaal ehm en die silindriese goeders wat dit dalk 'n bietjie moeiliker kan raak. So kom ons gaan nou na die normaal en die T toe. So vir dit, onthou vir die normaal en T, het ons mos die volgende, die tangential, die raaklynig enetjie is soos net 'n reguit lyn. Net soos ons in hoofstuk 12 gedoen het. So dit is maar net die snelheid se afleiding. Maar die en ene is mos nou die v kwadraat op rho. Ons moet dit onthou. En dit is eintlik al wat belangrik is om te onthou. So kom ons kyk na hierdie tipe van vraag en jy sal sien ek wil net iets dan hierso noem. Ons gaan die een sommetjie doen. Ons gaan nie al twee doen soos dit hy partykeer voorkom nie. Jy sal sien in party handboeke is die twee vrae direk na mekaar of net redelik naby aan mekaar. Maar ek gaan nou vir julle hierso net wys wat om te doen want ek weet dit kan de mekaar wees as jy na die een memo kyk en die een memo doen dit so en jy kyk na 'n ander memo en 'n ander memo doen dit so. Maar daar's net ietsie kleins wat mense net moet vang. Maar ek gaan dit nou mooi vir julle wys. So 'n goeie som wat hulle altyd by hierdie tipe van vrae vra, lyk as volg. Dit is daai netjie van die ding wat so gly. Nou let net baie mooi op. Ons gaan nou hierdie som doen. Ek gaan nou die goed hier sit, maar dan wil ek net ietsie verduidelik. So hulle sê hierso the 2 kilogram spool S fits loosely on the inclined rod for which the coefficient of static friction is 0.2. If the spool is located 0.25, dit is van A tot S. Dis nie hierdie afstand nie. Determine the minimum constant speed the pool can have so that it does not slip down the rod. Baie belangrik. So that it does not slip down. So, baie keer jy net mooi kyk, want ons gaan nou hierdie som doen wat hy nie afgly nie, maar hulle kan vir jou vra dat hy nie opgly nie. So, dan gaan ek vir julle wys wat is die verskil. Nou as hulle sê sodat hy nie so hulle sê ons moet hom uitwerk dat hy nie afgly nie, so dan sê ons okay, weet jy wat? Kom ons gaan maak asof hy afgly. Dan as hy hierdie ding wil nou nie saam met my werk nie. As hy afgly, dan beteken dit hy moet nou 'n krag wat hom dan wat moet teenwerk. So dan gaan daar 'n wrywing wees wat opgaan. So die krag wat ek nou gaan inteken
is 'n gewone kraggie hierso 2 maal G wat afgaan en hy dan 'n normaal nog steeds want hy raak daar, so hierso is sy normaal. En omdat hulle sê hy does not slip down, sê ek okay, ek maak asof hy afgly. Wat beteken as hy afgly gaan daar 'n wrywingskrag wees in daai rigting. So as hulle gesê het, does not slip up, sou ek die wrywingskrag ander rigting toe gevat het want dan sou ek gesê het, weet jy wat, kom ons maak asof hy wel opgly. So onthou daai belangrike ding. Okay, so dit is omtrent al die kragte. Daar is 3 kragte wat ek in het. En die assestelsel wat ek gaan gebruik is daar's mos iets wat hom binnekant hou. So imagine jy kyk net van bo af. As ons nou van bo af gaan kyk het en hier is daai dingetjie, dan sou daar iets gewees het wat hom binne wil hou. So dit gaan nie normaal ene wees en die manier hoe hy in die rondte daar draai, dit is aan die tangential gedeelte. So dis omdat ek die N en die T opsie gaan vat. En so daar het ons dit. Nou moet ons net die totale kragte gaan kry. So die totale kragte in die N rigting is gelyk aan N maal AN. Nou, die totale kragte in die N rigting, hierdie is nou my N rigting, en so raak lynig is nou die T rigting, wat ons nou eintlik 3D moet sien. So ons gaan nie eintlik hom gebruik. Ons gaan nie hom eintlik gebruik nie, want hy's plat, niks het gebeur nie. Wat ons wel nog gaan gebruik is hierdie assestelsel wat net basies die Z-assestelsel is. Die Z-assestelsel, maar ek gaan hom net B noem. Hulle gebruik hom ook baie keer as B. So verstaan julle daar's 3 goed, die N, die T en natuurlik die B. Die B is net soos jou Z wat net die hoogte wys. Die T is nou eintlik plat op hierdie bladsy, in hierdie bladsy in wat ons nou nie eintlik kan sien nie. So hy val eintlik weg. So ons het hierso die totale kragte. Nou die totale kragte wat hier gaan plaasvind, wat ons moet in ag neem, is hierdie N se B-komponent en hierdie se B-komponent. En natuurlik hierdie se B-komponent. Al 3 se B-komponente. Ek gaan oppas positief vat. So, ons het N en nou kort ek hierdie hoekie hierso. So ek kan hierdie hoekie gaan uitwerk of ek kan net daai gedeelte vat en sê dat as ek hierso 'n driehoekie teken, dan is hierdie kant nog steeds 5. Hierdie gaan 3 wees en hierdie gaan 4 wees. Kom ek teken dit dalk net in. Hierdie is 5, hierdie is 3 en hierdie is 4. So dan is net N en as dit kos, so kos is aangrensend. Ek kyk nou eers in die N rigting. So kom ons vat die N rigting eers. So dis negatief N. Kom ek wys net ek vat die eerste N rigting. Negatief hoofletter N. En dan is dit sin, so is teenoorstaand oor skuins. En dan plus my F. En sy netjie gaan wees hierdie driehoekie hierso, gaan ook wees daai is 5. Hierdie is 4, hierdie is 3. So is dan F die aangrensend, so dit is moet ek net seker maak ek het nee, ek teken hom nou verkeerd. Hulle het hom ons nou daar vir my geteken. Daai driehoekie lyk net so. Hierdie is 4, daar is 3 en daar is 5. So die aangrensende is klein f 4 op 5. En dit alles is gelyk aan die massa. En omdat dit AN is, yes, ek sien iemand het 'n vraag. Yes, Aiden. Hallo Gustav, verskoon, ek sien nie mooi in hoe mens sien waar die N-krag en die T-krag moet wees. Ek weet nie of verstaan ek dit nie mooi nie, maar ek sien dit nie mooi in nie. Jy sien nie die hoofletter N? Nee, Of so wat sien jy? die klein N en ja, die klein N. Ek sien nie mooi in hoe die normaal en die tangent kragte inwerk op die ding nie.
So van bo af gekyk, maak dit vir jou sin dat hierdie die N die normaal rigting is. As jy Ja, nou hierdie dink aan 'n swingbal. So hierdie asstelsel hierso is die normaal ene. Dan die tangential enetjie is eintlik as mens van bo af kyk, dan is dit die raaklynig ene. So van bo af, as mens nou 3D dink, sal hy so lyk eintlik. Maar ons gaan nie nou na hom kyk nie, want hy is in die papier in basies. Dis net 'n swingbal wat presies horisontaal beweeg. So ons gaan nie na hom kyk nie. Waarna ons gaan kyk is net die gewone hoogte. Die gewone hoogte van hierdie ding. So ons gaan nie glad nie na die tangential komponent eintlik kyk nie. Maak okay, dit bietjie meer sin. ja, dit maak meer sin, dankie Gustav. Meneer, Okay. Yes, Willie. ek het ook 'n klein vraag meneer. Ek neem aan ons gebruik hier en daai T-kragte omdat daai ding spin, nee meneer. Dis dit hoekom Dis ons reg, daai ja. T-goeders sou gebruik. Dis net makliker, ja. Veral die feit dat hy het 'n krag wat hom inhou. En daai krag wat hom inhou is mos daai AN wat belangrik is. So die oomblik as jy iets het wat sê nou maar om inhou of soos jy ry om 'n pad en ons weet as ons om 'n pad ry, om 'n draai ry is daar tog kragte wat ons inhou. En dan is dit daai AN wat belangrik is. Okay, so dit is dan v kwadraat. Ons weet nie wat die spoed so ver is nie op rho. Nou wat is die rho? Die rho is nie 0,25 nie. Onthou as ons nou volgens daai ding gaan, as hierdie 5 is en hierdie is 4 en hierdie is 3, die rho is mos nou hierdie komponent. Hierdie komponent. So die rho gaan as 5 0,25 voorstel, dan deel mens maar net met 5. So die enetjie sal 0,2 wees, net 0,2. Kom ek wys dit maar net. Hierdie afstand hier is net 0,2 meter. Wat rho is. So rho is 0,2. Okay, so al wat ek net kort is vir klein f, so ek het negatief normaal 3/5 plus die klein f is mos nou, hulle het my gesê die ding is 0,2, die wrywingskoëffisiënt. So is 0,2 maal daai n maal 4/5 en die spoed het hulle gesê wat die spoed is? Nee, nog steeds nie gesê wat die spoed is nie. So is net v kwadraat op 0,2. So dis een vergelyking wat ons het. Nou kort ons nog 'n vergelyking. Yes, Monique. Sorry Gustav, kan jy net gou weer wys waar jy by die 0.2 uitgekom het met die komputer het 'n bietjie gelag. Okay. So, hulle sê net hier vir ons, hierdie lengte hier is 0,25. Maar ons weet die verhouding van hierdie driehoekie is soos daai driehoekie daarbo wat 4, 3 en 5 is. So ek kort hierdie lengte. So die verhouding tussen 5 en 0,25 is mos jy kan maar net dink aan deel dit maar net met 5 en dan maal dit net met 4, so dit gaan vir jou 0,05 gee. Dan maal dit net met 4 om hierdie afstand te kry. So anders te gestel. Hier is die driehoek wat hulle het 0,25, maar hier is die driehoek wat hulle vir ons gegee het. 4, 3, 5. Dan vra jy ons net, okay, van daar tot daar, wat is die verwantskap? Dit moet dieselfde wees as van hier tot hier. Wat is die verwantskap? So dan kan jy net sê, wel, 0,25 gedeel deur 5 is 0,05. So as ek nou hierdie groen stukkie soek, dan moet ek net sê 0,05 maal met daai 4. So is 0,2. Is dit reg? Maak dit sin, Monique? Ja, dankie Gustav. Meneer, Okay. Yes, Willie. ekskuus meneer, ek verstaan hoe meneer daar uitgekom het meneer, maar in Saterdag se klas het ons daai roepbare gaan uitwerk met die afgeleides en die goeters. Dis nie maar net Ja, onthou, uh baie belangrik. As dit 'n perfekte sirkel is, dan is jou rho net wat jou rho is. As jy iets het die wat so roep is die afsig. Ja.
Sorry. Ja, jou rho is soos jou radius. Okay. So met 'n perfekte sirkel is die radius heeltyd dieselfde. As jy hier in die middel staan, is die radius oral waartoe jy gaan presies dieselfde. Maar met 'n kurwe, hierso so kan 'n perfekte sirkel inpas, maar hierso so pas weer 'n ander sirkel in. Maar sê maar as hierso so, dan pas hier weer 'n groot sirkel in. So daar pas heeltyd snaakse sirkeltjies in en dan daai sirkeltjies se rho of se radius moet 'n mens dan bereken met daai lang formule van 1 plus die afgeleide se kwadraat ensovoorts ensovoorts. Okay. Maak dit sin? Okay, nee, is reg. Ja, dankie meneer. Okay. So daar het ons een vergelyking. Nou kort ons nog 'n vergelyking. En die nog 'n vergelyking wat ons gaan vat is in die B-rigting of in die Z-rigting as jy dit so wil sê. Die keer het ons n en as dit kos, so dit is 4 op 5 plus die f wat 0.2 n is. Dis nou daai klein f en dan sin, so dit is 3 op 5 minus die 2g. Dit alles moet gelyk wees aan hy gaan mos nie op of af nie. Soos dit hier so staan, gaan hy mos nie op of af nie. So dit is gelyk aan 0, want kom ek skryf maar, dis eintlik MAB, maar ons weet die versnelling in die B-rigting is 0. So dis eintlik maar net 0. En daar het ons 'n tweede vergelyking. So ons het twee vergelykings, twee onbekendes. Ons kan dit dalk net 'n bietjie mooier saamvat en net mooier skryf. So vir die eerste netjie het ons dat ek net vinnig hier so uitwerk. Julle kan maar net saam met my kyk. Ek het 0,44 n wat gelyk is aan 10 v kwadraat vir die eerste vergelyking. En dan vir die tweede netjie. Die tweede netjie kan ons eintlik vir n gaan uitwerk. Want ons sê net 2 maal 9.81 en dan dit gedeel deur 0.8 plus 0.2 maal 0.6. So die n by die tweede vergelyking kan jy klaar uitwerk. Dit gaan vir 21.33 gee en daarom kan mens dan die spoed ook uitwerk. En dan is die spoed 0,9686 meter per sekonde. Is julle reg? O, jammer, ek moet net hierso vir julle wys. My rigting en is mos wat hom invat. Dit is die ding wat positief is. So daai kant moet net positief gewees het. Die kant moet net positief gewees het. Die ander kant negatief. So hierdie moet net omgedraai wees. Daai moet net negatief gewees het en daai moet net negatief gewees het. Want wat hy mos ingaan, dit is mos waar die krag positief is. Want daardie is dan die antwoorde. So kyk maar net uit as jy miskien so 'n vraag kry. En hy sê slip up, dan moet jy net maak asof hulle sê so dat dit does not slip up, dan sê jy okay, kom ons maak asof hy opgly en as die ding sal opgly, het hy 'n wrywingskrag in die teenoorgestelde rigting. So onthou maar net van dit. Want daar is presies so 'n vraag wat amper 100% dieselfde lyk. Dit sê net does not slip up. En dan as jy hierdie gaan doen, dan gaan jy natuurlik nie jou punte kry nie. Maar dan dat jy verkeerde som gedoen. Okay. Ons gaan nog baie somme doen. Ek wil net graag ietsie van alles doen. So kom ons gaan nou na die cylindrical coordinates toe. Maar natuurlik daar's nog 'n klomp wat ons kan doen. Yes, Aiden. Hallo Gustav, ek wil net seker maak, ek het dit nou gemis. As hulle die ander som vra waar hy opgly, wat is hoe doen jy dit dan?
So al wat jy doen is, jy vra net vir jouself die volgende. Waar ook al hulle sê hy mag nie gebeur nie of dit mag nie plaasvind nie, maak dan asof dit wel gaan plaasvind. So as hulle vir jou sê maar hier is nou 'n ding. Hier is nou kom ek teken net gou hierdie ding so. Sê maar hier is nou hier is die ding wat so is. En hulle sê vir jou hy mag nie opgly nie. So dan sê jy okay, kom ons sê hy gaan op. Kom ons sê hy gaan op. Dan gaan die wrywingskrag mos nou daai rigting wees. Maar as hulle vir jou sê, kom ons maak dit net 'n ander kleur. As hulle vir jou sê mag nie afgly nie. Dan sê jy okay, kom ons maak asof hy wel afgly. So waar is die wrywingskrag dan? Dan is die wrywingskrag net in daai rigting. Maak dit sin? Ja, dankie Gustav. Net reg. So kyk maar net presies wat hulle sê, want hulle kan ons lekker vang met dit, want jy kan dink jy doen die som soos wat jy dit geleer het en dan doen jy hom eintlik verkeerd. Maar dit is presies dieselfde prinsip. Al wat dit gaan gebeur is daai enetjie sit nie in daai rigting nie, is net in daai rigting. Dis al. Maar verder, daai normaalkrag behoort nog steeds in daai rigting te wees. Daai enetjie is nog steeds af. Jy kyk nog steeds na die N-rigting positief aan die linkerkant en na jou B-rigting en al daai goeders. Okay, kom ons kyk nou na die volgende tipe vraag en dit is daai cylindrical coordinates. So die cylindrical coordinates, onthou van daai saai wat 'n mens moet bereken. So dit is maar net die enigste vangplek wat hulle daar kan hê. En ja, ek dink hierdie volgendetjie sal 'n goeie netjie wees om te doen want hy toets ietsie van als. So hy mag dalk 'n bietjie moeilik lyk, maar ek dink dit is goed as ons hom doen want hy gaan ietsie van als mooi toets. En ek dink as jy mooi hierdie prentjie gaan vang, veral met die hoeke en sulke goeders, dan behoort dit mooi sin te maak. Kom ek weet nie of ek hom mooier kan kat. So hier is 'n vraag en ons hoofstuk 12 se vraag wat gaan oor die R en die theta ook sommer hierso in 'n mate behandel. So hulle sê vir ons hierso using a forked rod, a smooth cylinder C having a mass 0.5 times is forced to move a vertical slot. So belangrik is ook net reg horizontal slot het. Dit beteken die ding lê eintlik op die tafel en ons kyk van bo af. Tafel en ons kyk van bo af. Dan gaan ons nie na sy gewig kyk nie. Maar omdat hulle sê vertical, beteken dat hierdie ding staan regop. Ons sit nou sê maar op ons stoel en ons kyk net vorentoe en ons sien hierdie ding dat hy regop is. Dan gaan sy gewig wel 'n effek hê. So lees maar net dalk reg. Sê hulle vertical of sê hulle horizontal? So hier is vertical slotted path en hulle gee vir ons die R where theta is in radians. If the angular position of the arm, en dan sê hulle dit vir ons, where t is in seconds, determine the force of the rod on the cylinder and the normal force of the slot on the cylinder at the instance t equals 2 seconds. The cylinder is in contact with only one edge of the rod and slot at any instance. So ons moet dit nou mooi in ag neem. So ek net daarso by daai gedeeltetjie kom. So ons moet net nou, kom ons kyk net of ons net eers ons lyne en goeders kan regteken, want dit is belangrik. En as ons dit gaan verstaan, dan gaan alles baie meer sin maak. So, ek gaan nou probeer om so mooi as moontlik te teken. Onthou, dit is nie altyd op skaal geteken wat hulle het nie, maar probeer maar nog steeds so mooi as moontlik teken. So, van daar tot daar, ek hoop julle kan dit sien, die kleure, die verskillende kleure sien.
dit is my R as, my gewone R, en hoe weet ek vat hom net vanaf waar hy begin tot waar hy, tot daar na die rigting, dit is die R as. Nou, loodreg op die R as, loodreg op die R as is die theta as. So die theta as, gaan nou probeer om 90 grade te hê, maar die theta as is daai netjie daar. En ek gaan hom positief daartoe vat. So hier is die theta as en die positiewe een daar. Die R is positief daar. So dit is die theta as en die R as. Nou, dan het ons nog 'n ander enetjie en dit is die tangent as, die raaklynige as, wat aan die kurwe, oeps, ek het nou heel verkeerde ding, aan die kurwe lood 'n wat sê mens, 'n raaklyn is. So dis omtrent daarso so. En dit is T, die tangential as. Nou, tussen die R en die T, die skerpste hoekie tussen hulle twee, want jou sakrekenaar gaan altyd die skerpste hoekie gee. En ek sal nou wys hoekom. Daai hoekie daar, dit is daai saai. OK. Nou, net om sin te maak van wat ek hier doen, gaan ek maar eerder my gewone X en Y as se stelsel net nog steeds intrek, net om seker te maak ek kom by als uit. So dis my gewone Y as en my gewone X as, net sodat ek kan uitwerk presies waarmee ek besig is. En laat ek al die hoeke reg het. So ek gaan hierdie hoekie hierso net alfa noem. Dan weet ek hierdie hoekie hierso is ook net alfa. Of kom ons maak so. Hierdie klein hoekie hierso, wat jy hierso sien. Ek gaan hom alfa noem. En as hierdie klein hoekie hierso is ook net alfa. Hierdie groot hoekie hierso is ook saai. En ons het 'n normaal, moenie van daai asse stelsel vergeet nie. Kom ons teken die normaal somme groen. Die normaal, as jy nou kyk na hierdie dingetjie hierso, hoe hy op hierdie ding lê, daarso so, as jy daai groen kan sien, daarso so op gaan die normaal lê. Want hy moet nou normaal op die tangent wees. Die normaal is altyd loodreg op die tangential. So daar is die normaal as. En dan die hoekie tussen hulle twee is dan ook net daai alfa enetjie. Ek kan dit seker ja. En dan verder, ons weet die rooie en die bloue is loodreg op mekaar. Ons weet die groene en die perse is loodreg op mekaar. Ek teken net baie lelik. Oeps. Ons weet die groene en die perse is loodreg op mekaar ensovoorts. So maak seker hierdie sketsie maak vir julle sin. Ek hoop dit maak sin. Kom ek hardloop net gou vinnig weer deur hom. Hierdie is maar net jou R. So ek sal altyd sê begin maar met hom. Hy is die maklikste om te teken. Hier is jou R, dit in daai rigting. Dan loodreg op die R is jou theta. En daar het ons dit. Dan jou raaklynige assestelsel of jou raaklynige as is maar net raaklynig aan die kurwe. Dan loodreg op hom moet jou normaal mos nou wees. Dan net om sens te maak van wat hierdie skets behels, het ek maar net nog steeds met my Y en my X as gewerk, want dit gaan net vir my makliker wees om daai hoekies te bereken. Anderste, jy is meer as welkom om hierdie jou nuwe X as te hanteer het. Dit is net 'n bietjie baie de mekaar en klomp goed en links en regs en goed, so ek gaan maar eerder net so doen. OK, nou wat ons sover het, wat ek al kan intrek of inteken, is uit 'n reguit afkrag mos ook. En daai krag is het hulle gesê hy weeg, hy. Waar staan dit nou? 0.5 kg. So hier is 'n kraggie, 0.5 maal G
wat 4,905 Newton is. So daar's daai kraggie. So ek het daai krag wat afgaan. Ek het die normaal en ons gaan nou na al die ander kyk. Al die ander kragte wat ter sprake is. OK. So omdat ons werk met 'n R en 'n theta storie, weet ek nou al dat ek met daai 6 goed moet gaan kry. So net soos met hoofstuk 12 sal ek voorstel, gaan kry sommer klaar al die 6 goed. So R het hulle vir ons gesê is 0,5 theta. So R afgeleide is 0,5 theta afgeleide. So R dubbel afgeleide is 0,5 theta dubbel afgeleide. En hulle sê as theta 0,05 t kwadraat is en t is 2 sekondes. So as theta 0,5 t kwadraat is, maar t is soos 0,5 maal 4, so dit is maar net 2. So daarom R gaan dan net 1 wees, 1 meter. En ons gaan nou gesels oor die ander. Ons gaan dit daar ook net gou vandag gekry het. Kom ek kry dit dalk eers. Theta alleen is 0,5 t kwadraat. Theta afgeleide is dan net t. En theta dubbel afgeleide is dan net 1. So wanneer tyd 2 is theta 1, jammer 2 radiale. Theta afgeleide is 2 radiale per sekonde en theta dubbel afgeleide is 1 radiaal per sekonde kwadraat. So my R gaan ook 1 wees, 1 meter per sekonde, en my R dot, jammer, en my R dubbel dot gaan 0,5 meter per sekonde kwadraat wees. So daar het ek al klaar 'n hele paar punte bymekaar gemaak. Want hulle gaan vir dit punte gee. So, dis wat ek sê, skryf dit dalk een kant klaar, dan het jy klaar als. Nou, voordat ek aangaan, ek gaan nou met die kragte werk en als, maar ek moet net eers hierdie hoeke gaan uitfigure. Nou, hierdie hoeke is mos nou belangrik, as ek nou sê maar net in die x-as of net in die r-as en die theta-as en so wil werk. So ek gaan net eers al die hoekies gaan uitwerk. Om dit te kan uitwerk, weet ons tan van psi is die gewone r op dr d theta. So dr d theta, jammer 0,5 theta, is net 0,5. Dis nie 0,5 theta afgeleide soos by hierdie r dot hierson nie. Dis twee verskillende goed. Hierdie hanteer ons, want ons sê die stel 'n funksie voor, maar hierdie hanteer ons net soos 'n gewone R is in terme van theta en ons kry ons lei met af in terme van theta. Net soos jy nog altyd normaalweg aflei. So ons weet mos nou R is 0,5 maal theta en as theta 2 radiale is dit net 1. Hier staan 1 op en die afgeleide is net 0,5. So psi, as jy nou die inverse van tan vat van 2, gaan jy 63,43 grade kry. Ek gaan nou net hierdie wegvat, ons moet nou klaar gesels oor dit. So as hierdie hoekie 63 is, kom ons kyk nou of ons gou al ons hoeke kan insit. Hierdie hoekie hier is 63,43. Dis nou hierdie hele, ons maak hom maar rooi. Hierdie hele hoekie so. Wat ook hierdie hoekie so is.
Dan gaan ons die ander hoekie, die enetjie wat tot by my normaal gaan, die enetjie hierso, onthou hulle is mos loodreg op mekaar. Hier enetjie en hier enetjie is mos loodreg op mekaar. So dan is dit net 90 grade minus daai, en dit gee vir my 26,57 grade. Kom ons maak hom sommer net pers, net om onderskeid te neem. So hierdie hoekie hierso, is dan dieselfde as hierdie hoekie hier. En nou kort ons nog net daai klein alfaatjie en sê maar daai klein betaatjie net daai hoekies daar. So ons kan ons nou met ons kan maar met goedjies werk. Gaan nou wys wat ons kan doen. Ek het klaar daai kleintjie alfa genoem. Hierdie hierso gaan ook daai 26 wees. Oeps. Hierdie hier gaan ook daai 26,57 wees. Ek weet nie wat hierdie hoekie hier is nie. So kom ek maak hom beta. Dan regoorkant hom is hierdie hier ook beta. Daai netjie daar. Daai netjie daar is alfa soos ons nou gesien het. En daai netjie daar is ook alfa soos ons nou gesien het. So ons kan maar net al die goed bymekaar tel. Hierdie kleintjie hierso is ook alfa. So ons kan maar net al die goed bymekaar tel en sê hulle het mos nou vir ons gesê die theta van die begin af moet 2 radiale wees. So van hier af al die pad tot daar is 2 radiale. Twee radiale wat so om en by 114,59 grade is. Hierdie hoekie hierso is ook daai 26,57 grade ene. So as jy dit het, en jy moet net gou vinnig daai beta en alfa en so kry. Seker nie eintlik nodig eers om dit te kry nie, maar kom ons kry dit maar net. As jy kan sê 26,57 plus of 2 keer dit. 2 keer dit plus 2 keer alfa plus beta. Dit moet 114,59 wees. Dis een vergelyking. En dan kan jy seker net reg rondom gaan. As ons reg rondom gaan, dat ons 1, 2, 3, 4 alfas. So 4 alfas plus 4 betas plus 4 keer die 26,57 plus plus 4 keer die nee, dat gaan nie 4 keer wees, dat gaan net 2 keer wees. Hoeveel betas was daar? Daar was net 2 betas. Nee, ja, net 2 betas. En 2 van daai ander grootes, plus 2 keer daai 63,43. Dit is saam 360. Soos ek sê, dis nie eintlik belangrik hierdie nie. Maar jy gaan op die einde kry, hierdie klein alfaatjie is 1,98 grade. En daai betaatjie is, wat ook al dit is. Net daai verskil tussen dit, jy kan dit maar gaan uitwerk. Maar ek dink nie amper dit is nou belangrik nie. Daai ekstra alfa en beta was maar net om vir myself sens te maak van waar ek is. Maar jy hoef glad nie die y en die x-as in te getrek het nie. Jy kon die groen as gelos het, die rooi as, die pers as en die blou as. Jy kon net dit gelos het. Ok, maar kom ons kyk nou in die verskillende rigtings wat ons nou kragte gaan toepas. So ek gaan heel eerste in die R-assestelsel kyk. So ek kyk na my R-assestelsel, so ek maak hom sommer rooi ook. So die kragte wat dan in werking gaan wees, is die N. So ek sê N, daai kant is ons nou my positiewe kant.
So N kos 26,57 minus 4,905 en dit gaan wees kos van daardie beta. Kom ek kyk net gou of ek reg is hierso. Dis daai beta. Net verseker maak. Waar is ek nou dat ek net seker maak? Dit gaan jammer, dit gaan hierdie eentjie hier wees. Wat net kos van die alfa 1,98 plus daardie perse wat 26,57 is. Kom ek wys net wat ek doen. Ek kyk in die rigting. So hierdie komponent, oeps, waar is dit nou? Hierdie komponent, so kos van hom, dis hy. En dan hierdie gaan ons nou af, soos hierdie enetjie. Maar daai enetjie daar is soos daai alfa en hierdie pers ook hierso, wat 26, iets is. Dit moet gelyk wees. Dit moet gelyk wees aan M. En laat ons gesê die ding weeg 0 is 0,5 M. En dan ons AR. Nou ons gaan nou uitwerk wat ons AR is. Kom ek skryf dit net eers hierop. AR. So weer is nou baie, maar dis wat ek gesê het, as hierdie som vir julle sin maak, dan hopelik is julle reg met dit, want dit is nogal 'n moeilike geding om in te sien. Ek sal nou gesels oor die AR en die A-theta. Kom ons kry net die volgende vergelyking. Want in die theta rigting het ek die volgende. Die krag hier wat toegepas word. Nou onthou, hy word net altyd, dis nou hierdie stukkie hierso. Hierdie stukkie hierso, ek weet nie of julle dit kan sien nie. Daar's 'n kraggie wat toegepas word. Eintlik druk hy hom hierso in die tangential gedeelte. Maar daar's 'n F-krag. Kom ek kyk of ek ja. Nou dan ons kyk na R en theta. So in die theta rigting het ek daai F-krag cos 26,57 grade. So dan kyk ons nou net seker maak ek sien die regte rigting. Hy druk hom daar en dan maak hy een keer kontak, so dit is asof daai F en nou wys waar daai F is. Eintlik sal ek sê daai F is presies loodreg op daardie stukkie daar. So hy moet tog in daai rigting daar wees. Hy kan nie in die pers rigting wees nie. Stem hulle saam as ons nou daarna kyk. Hy druk hom mos, maar ek dink hulle hanteer hom so. Hy druk daar in daai rigting. So hy druk hom op die tangential gedeelte. Dit is die krag wat die rod ervaar. Dus om ons sê F cos 26, en ek vat hierdie komponent na die asstelsel toe. Minus ons N is nou al reeds verby die 90 grade. So hy gaan negatief wees. So is negatief die N cos 63,43 grade. Dis nou hierdie N en ek kyk ons nou na hierdie asstelsel. En hierdie stukkie hierso. Kom ons maak so.
Kom ek teken dit, wys net mooi wat ek doen. Hier is die ding en hier is daai asstelsel so en dan kyk jy na die stukkie hierso. So wat eintlik maar net hierso is. So hierdie hele stuk saam. Dis ons daai 63 gedeelte. En dit plus daai gewig, want hierdie eentjie speel ook 'n rol en hy is in die positiewe rigting, so is 4,905 kos 65 gaan dit wees. Daai houtjie daar gaan 65 uitwerk. Dit is uiteindelik gelyk aan M maal A theta. Ons gaan nou gesels oor A theta en A R. Kom ons kry dit sommer. AR, weet ons, is R afgeleide minus R theta afgeleide kwadraat. En A theta is R theta dubbel afgeleide plus 2R afgeleide theta afgeleide. Ons het ons nou al die waardes daarbo gekry. So hierdie gaan net vir my gee 1 minus 1 maal 2 kwadraat, soos min 3. En hier gaan vir my gee 1 maal 1 plus 2 maal 1 maal 2, wat 5 is. So as ek dit gaan invervang, min 3 vervang ek daarin, en 5 vervang ek hierin. Dan uit hierdie boonste vergelyking kan ek vir n kry, n is 3,29, en as ek hom daar gaan instel, dan kan ek uiteindelik vir f kry in die onderste vergelyking. En f is Ekskuus, dan, Gustav. yes, Is die AR nie R dubbel afgeleide minus R theta afgeleide kwadraat nie? hierdie eerste ene, Ja, ek wil net seker maak, dit kan wees, ek het nou nie goed hier reg voor my nie. Kry julle daarom 'n formuleblad of weet julle nie? ja, ons kry 'n formuleblad. Okay, so julle hoef daarom dit nie uit julle kop uit te onthou nie. Ja, jy's reg, dis A, dis waar is dit nou? Dis A dubbel afgeleide. Ag ja, maar R dubbel afgeleide. So R dubbel afgeleide was 0,5, nê? Nee. So is 0,5. So hy gaan dan 'n bietjie anders te wees. 0,5 minus 4, so is negatief 3,5. Dan gaan daai waarde net 'n bietjie verskil. So kyk maar net wat is hy dan? Hy is dan net negatief 3,5. Ja, maar hy sal seker nie so vreeslik verskil nie. Jy kan gewoon net ek kry dan 2, ietsie. 2,861. Kyk maar net of julle saamstem met die getalle, maar die getalle is eintlik nou so erg belangrik nie, is die konsep wat belangrik is. Ekskuus, Gustav. Ek het nog 'n vraag. Kies. Jy kan maar vra. Jy breek so 'n bietjie verstaan op. nie die hoeke van die... Sorry, Yes, jy kan maar praat. kan jy my hoor? Ja. Waar kry ons die... Hoekom is die hoek daar van die 36,43 en hoekom is die... Okay, ek dink jy breek. Ek dink my internet is bietjie swak.
Hy wil nie deurkom nie. Ek neem aan jou vraag is van hierdie hoeke hierso. Wat is daai hoeke? So, as ek in die R-rigting kyk, kom ons kyk net eers na die rooie. As ek die R-rigting kyk, dan het hierdie krag hierso is kos van hom. So dis waar hy vandaan kom. Dan die enetjie wat hier afgaan is kos van die enetjie hier. So ek kort daai alfa enetjie wat ek nou uitgewerk het en hierdie enetjie hier. So daar plus ek hulle bymekaar, dan kry ek daai enetjie daar. Dan as ek in die blou asstelsel kyk, dan die krag is in daai rigting. So dis kos van hom en dan die ander enetjie is negatief. Daai enetjie daar gaan negatief wees. Negatief is sekere hoek. Nou hy gaan ons nou hierso so ook. So is eintlik negatief hierdie hele hoekie hierso. Wat eintlik die beta plus die het ek nou gesê van die beta is. Ek het nie die beta uitgewerk nie. Maar dis die beta plus daai alfa. En die beta plus die alfa behoort daardie 63 te wees as ek dit nie mis het nie. Ja, dit behoort daai 63 te wees wat daai enetjie daar is. En dan hierdie enetjie hier gaan positief wees en dit is dan net in daai beta net kos van hom. Kom ek kyk net, kom ek maak dit seker ja, kos van hierdie beta. So daai beta enetjie is die net seker maak hy is die 65 ene. Is dit 65 minus 1.98 63.02. Is eintlik kom ek sê net 65 daai twee mekaar plus 63.43 plus 1.98. Ek dink dit moet 65.41 wees. Want dit is dan net hierdie hierso is net hierdie beta hier. Maak dit nou 'n bietjie meer sin. Maar nee? Ja, dit doen baie dankie. Okay. Maar hierdie was 'n moeilike vraag. Ek het hom as prins gekies want ek wil net graag vir julle die hele ding gewys het van die saai en dat mense net mooi moet gaan kyk. Jy het jou R-komponent, jou θ-komponent. Dan het jy nog jou tangential komponent en dan die hoek tussen die R en die tangential komponent is altyd saai en dit werk jy uit met hierdie vergelykingkie hier. En dan van daar af moet jy maar net trig gebruik om al die hoekies uit te werk. Hierdie beskryf jy maar ergens neer en jy kry jou vinnige punte daar, want dan net van AR en Aθ om hulle te kry en dan van daar af is dit net jou as jou vergelykings, jou kragte diagram of vrye liggaam diagram in die verskillende rigtings. Meneer, Yes, Willie. ek het net gou twee vrae meneer. Daai F-krag wat ons gekry het, wat daai balletjie nou in daai T-rigting stoot meneer. Kry ons daai F-krag van daai slot waar daai balletjie half stoot half. Is dit eintlik van daai met daai F-krag? Dis reg, ja, so dis 'n goeie vraag. So kom ek wys net gou eers iets hierso. Sê maar mens ry nou op 'n pad. Sê maar mens ry met 'n gewone kar op 'n pad, né? Nee? Dan is ek weet mens draai die hele tyd. Hier draai mens en dan draai jy ensovoorts. Maar vir 'n spesifieke oomblik, kom ons sê hierdie kar is nou presies hierso so. Vir daai en ek pause nou die video en ek kyk net na die kamera. Vir daai kar om vorentoe te gaan. Ek weet hy gaan uiteindelik draai, maar presies waar hy daar is om hom vorentoe te gaan, moet hy mos in dieselfde rigting wees as die raaklyn van daai pad, van daai kurwe daar. So dis die ding wat hom vorentoe vat. Dit is die krag wat hom vorentoe vat. So die krag wat hierdie kar vorentoe vat, kom ons sê F, is presies in lyn met die raaklyn by daai posisie. So die ding wat hierdie balletjie vorentoe vat. Kom ek kyk of ek hierdie foto net kan copy en paste. Die ding wat hierdie balletjie vorentoe vat. Hierso is die balletjie. En die ding wat hom vorentoe vat, hy moet in daai kurwe nog steeds beweeg. So hierso so is daai slot, so hy moet mos in daai rigting beweeg. So raaklynig met hom is dan die krag waar hy gaan plaasvind. Oeps, ek kan nie. So daarso so raaklynig met die kurwe
Hy wil nie nou my toelaat nie. Raaklynig met die kurwe is dan die krag wat hom vorentoe wil vat. En dis omdat ek hom daar geteken het. Daai kraggie daar. Ons maak hom geel. Maak dit sin? Ja, dankie meneer. En meneer het nog daai laaste vraag wat ek wil gevra het meneer. Ek sukkel al van die heel begin maar van die jaar af met daai fliksie meneer, daai fliksie R en dan die dubbel fliksie R. Meneer, ek verstaan nie lekker hoe jy weet daai fliksie theta dan, hoe mens daai kry en daai tipe goeders. So, jy lei hom net normaalweg af, maar dan sit soos implisiete diferensiasie basis dat die oomblik as jy theta aflei, moet jy wys jy het hom afgelei. So dan is dit maar net weer theta fliksie of afgeleide en dan as jy hom weer aflei, moet jy wys jy het hom weer afgelei soos weer sy afgeleide. En dan daai waardes gee hulle vir jou. Hulle behoort daai waardes vir jou te gee. In die geval het hulle dit as T gegee, so jy het normaalweg net weer afgelei en dan net T by 2 sekondes ingestel. Okay, nee, reg. Dankie meneer. Doodreg. Hierdie, soos ek sê, hierdie was nou 'n moeilike som. Maar ek wou maar net saam met julle deurgegaan het dat julle net sien daai julle die kragte verskille of die verskillende rigtings ensovoorts. Okay, kom ons kyk nou na ander somme wat hulle dalk kan vra waarvan hulle hou. Spesifiek nou met die oog op môre se vraag. Hier is enetjie wat nogal interessant is. Kom ons kyk na hom. Dit is ook ek dink amper dit was in laasjaar se semestertoets. Kom ons kyk na hom want hy het 'n spring ook nog ensovoorts. So dit maak die dinge nog so 'n bietjie meer interessant. Okay, hier gee hulle vir ons 'n scenario en hulle sê die volgende vir ons. Ek gaan nou die dingetjie opsit. Die bewoording en hy het 10 punte getel as dit nou laasjaar was. Ek dink dit was laasjaar. Hy het 10 punte getel. So is nogal baie punte. So hulle sê hierso vir ons die veerstaaf AB wat aan 'n veer vas is, het 'n massa van 0.5 kg en beweeg links en regs soos wat sy eindpunt die kurwe van die nok volg. Waar R 0.15 meter is en Z. So as 'n stelsel het hulle net anders vir ons gegee, maar dit moet ons nie eintlik omver gooi nie. Ons werk maar net wat hulle vir ons gegee het. Indien die nok roteer teen 'n konstante tempo van 30 radiale per sekonde, bereken die maksimum en minimum kragkomponent F in die rigting Z wat die staaf uitoefen op die nok indien die veer ongekrimp is as theta 90 grade is. So daar's nogal baie wat aangaan, maar jy kry die idee. Hierdie dingetjie beweeg op en af op hierdie nok, op hierdie figuur of dingetjie, soos wat hy natuurlik in die rondte draai. En daar's 'n krag wat die hele tyd toegepas word. So kom ons kyk loodreg op hom. Kom ons kyk in die kragte in. Presies daarso, loodreg op die ding gaan ek sê is 'n normaal krag. En ander rigting toe is die krag wat daai pin uitoefen. So ek gaan sê dis F. So daar's my twee kragte. Nie daar nie, kom ons sê hierso so. Die N en die F. Okay. Nou moet ek die twee kragte gaan uitwerk. So ek het weer eintlik met 'n R, hulle het dit in terme van Z gegee, maar dis eintlik maar R. Ek het weer te doen met 'n R en 'n theta eintlik. So kom ons gaan kry sommer dadelik ons waardes. Z het hulle vir ons gesê is 0,02 cos 2 theta. So nou gaan ek sy afgeleide kry of sy fliksie. Dan is dit negatief 0,0 kom ons maak so. Daai 2 gemaal met die 0,02 soos negatief 0,04 sin 2 theta, maar dan moet jy wys jy lei vir theta af. Daai hele sê maar
kettingreël. En dan dubbelfluksie is eerste gedeelte is afgeleide, soos negatief 0,08 cos 2 theta maal theta afgeleide. So daai gedeelte se afgeleide het ek net daar gedoen, maal met theta afgeleide, minus 0,04 sin 2 theta maal theta se dubbel afgeleide. So daai gedeeltetjie daar, het ek net weer 2 keer gaan aflei. En die eerste gedeelte net so gelos. Maar hulle het vir ons gesê, theta afgeleide is 30 radiale per sekonde, dis wat hulle gesê het. En hulle sê nou niks my van as 'n funksie nie, so theta dubbel afgeleide is net 0. So daar kry jy klaar 'n hele paar punte net deur daai in te gesit het. OK, nou moet ons net gaan kyk. As hierdie ding, want hier's 'n spring vas. Hy beweeg links en regs die hele tyd. So daai hoeveelheid wat hy gaan beweeg. Daai kom ons sê die spring beweeg. X staan nou vir die spring beweging. Daardie X is gelyk aan, hulle het vir ons in die begin gesê, hy is oningekrimp as theta 90 grade is. So as jy nou 90 grade gaan invervang daar, so 0,02 maal cos 2 keer 90 grade, dan gaan jy kry negatief 0,02. Jy kry negatief 0,02. Wat beteken, hy moes tog ergens dan daai hoeveelheid beweeg het. Daai negatief 0,02 wat hy beweeg het, is dan wat hy hoe kan ek dit stel? Ons wil weet wanneer is hy nou net normaalweg. So as ek nou by 90 grade gaan kyk en dit werk uit dat my Z, nê, is dan negatief 0,02. Dit beteken hy is mos nou 0,02 ingedruk. So die totale X afstand wat hy heeltyd gaan in en uit gaan, is daai 0,02 plus dan die 0,02 cos 2Z. Ag 2 theta. Want hy moet mos nou daai beginwaardetjie opmaak voor, as ek dit so kan sê. So die totale X wat hierdie dingetjie in en uit gaan beweeg, die spring. En onthou ons vir 'n krag moet ons mos nou K maal X maal. So daai X, kom ek wys dit hierso. K maal X. F is K maal X. En daai X is daai ding. Yes, Aiden. Verskoon Gustav, ek verstaan nie mooi wat stel Z nou voor nie. Ek sukkel bietjie om dit nou in te sien. Sien net maar jou X-as. Hulle het maar net dit as Z genoem. Maar of bedoel jy die vergelyking hier, die ding? Ja, die vergelyking, ja. Dit sê maar net wat gaan daai waardetjie wees soos wat hierdie ding draai. So as hierdie ding 0 grade draai, dan het ons 0,02. So dan is hy 0,02 in. En dan is hy so, onthou hierdie ding as ons nou hierdie ding flip. Of maak so. As ek nou hierdie ding flip en ek hou net hierso 'n punt dop. So maar ek sit nou hierso, of kom ons sê ons sit presies hierso op punt. Ek sit hierdie rooi punt hierso. En ek hou net daai rooi punt dop. En ek draai nou hierdie ding die hele tyd. Hierdie ding draai ek nou die hele tyd. Dan gaan hierdie rooi punt, gaan ons nou sê maar eers 'n bietjie afgaan en dan gaan hy weer opgaan, dan gaan hy weer afgaan, dan gaan hy weer opgaan en so gaan dan. En daai vergelyking is 0,02 cos 2 theta. So sy beweging, hoe hy op en af gaan. Maak dit sin? Ja, dit maak sin, dankie Gustav. So dan byvoorbeeld dan plus jy daai Z waarde wat jy kry by die afstand van die spring, as ek dit nie verkeerd verstaan nie. Ja, want hulle sê hierso op die nok indien die veer oningekrimp is by 90 grade. So as jy 90 grade hier in vervang,
dan moet hy oningekrimp wees. So, dit beteken dit moet 0 wees. So, kom ek wys dit hierso. By 90 grade moet jou x moet 0 wees. Want dit beteken ons hy het nog niks ingedruk of uitgedruk nie. So, by 90 grade is my z is 0,02 kos 2 keer 90 grade, wat vir my negatief 0,02 gee. Wat beteken, wat kort ek om by die te plus sodat ek by 0 kan uitkom? Dan moet daar extra 0,02 by plus. En dit beteken x se waarde as 'n funksie is daai extra 0,02 plus dan my normale z 0,02 kos 2 keer theta. Want by 90 grade moet my x 0 wees, want dan is hy oningekrimp. So, ek kort 'n uitdrukking, sodat as ek 90 grade indruk, of invervang, ek 0 kry. En dit is dan 0,02 plus 0,02 kos van 2 keer 90 grade. En dit gee ons dan vir my 0. So ek het net uitgewerk, wat is my z in daai as theta 90 is? Toe sien ek maar my z is nie 0 nie. So dit beteken my oorspronklike x moet daai gedeelte hê wat hy sê maar negatief is om op te maak sodat hy kan 0 uitkom. Maak dit sin? Ja, baie dankie Gustav. Okay. Reg, so daar het ons dan alles wat ons eintlik nodig het. Nou kan ons die totale kragte uitwerk. So die totale kragte, ek gaan maar volgens hulle werk in die z-rigting, is die volgende. Ek vat regs as positief. So dit is daai n minus die krag wat hom gaan druk. Dis mos nou hierdie spring wat hom gaan druk. Dit is nou net daai k mal x. So die k is 1000 en die x is 0,02 plus 0,02 kos 2 theta. En dit moet gelyk wees aan mz se tweede afleiding. Ons sê so mz se tweede afleiding. So dis 0,5 kg wat hulle gesê het. En z se tweede afleiding het ons mos daar gekry. Maar ons weet theta dubbel afgeleide is 0, so hierdie stukkie hierso val net eintlik weg. En nou kan ek net alles gaan invervang. En minus 20 kos 2 theta. Hulle het nie vir my gesê by wat se theta nie. Hulle het net vir my gevra, wat is die minimum en maksimum kragkomponent Fz? En die gaan vir my gee, onthou ons het mos nou waardes daar. Vir theta het ek wel nie 'n waarde nie, maar vir theta afgeleide het ek wel 'n waarde. So as ek dit invervang, kry ek negatief 36 kos 2 theta. So en uiteindelik is 20 kos 2 theta minus 36 kos 2 theta plus 20. So dis dan net 20 minus 16 kos 2 theta. Nou ek is nog nie klaar met die som nie. Ek gaan nou heeltemal klaar maak. Ek wil net weer eens die vraag hierso vir julle wys. So dit het gesê, bereken die maksimum en minimum kragkomponent F, en dit kan nou maar so sy normaal wees ook. Ek het nou hierso eintlik nou n, ek wil nou vir n bereken, wat die staaf uitoefen. Ek dink eintlik hulle wou daar gehad het, moes n gewees het. So ek het nie mis het nie. Of, ja, miskien in elk geval maar net normaal kry. Nou,
Die minimum en die maksimum waarde van daai ding. Die maksimum waarde van daai ding sal mos wees as hierdie so klein as moontlik is. Wat beteken vir kos, ons weet kos 2 feta. So grafiek lyk mos maar net so. Maksimum van 1, minimum van min 1. So as hierdie hele waarde min 1 is, dan het ek hierso 20 uiteindelik plus 16. So die maksimum wat hy kan wees is 36 newtons. Die minimum wat hy kan wees is as hierdie ouetjie hier presies 1 is. As dit 20 minus 16. So dis 4. So daar het ons die maksimum en die minimum krag wat dit kan wees. So hy was ook eintlik interessant want ons het rotasie gehad en dan nog daai spring ding. Okay. Is julle reg? Okay, ek gaan nou wil ek graag nog eens ek wil 'n som doen wat gaan oor 'n bietjie 3D. Ek sien bang hulle vra so ietsie vir julle, want ek dink amper nie ons het al so tipe som gedoen hier in die klas nie. En dit is eintlik net ietsie kleins wat mense moet vang. En as mens dit het, dan sal enige soortgelyke som 'n bietjie meer sin maak. So kan ek aangaan van hierdie vraag af. Julle het seker gesien ons dit is nogal moeilike somme wat ons nou vanaand doen. Ek weet nie hoe moeilik die toets gaan wees nie, maar dit is eerder beter om voorberei te wees vir iets moeiliks en dan is dit dalk maklik as wat dit andersom is. Okay. So kom ons kyk na hierdie vraag. Gaan nou vir julle wys. So hierdie vraag sê net die volgende. Dit sê so die 40 kilogram boy is sliding down the smooth spiral slide such that z equals -2 meters per second. So dit beteken in sy z rigting. Reg, sy hoogte gaan hy -2 meter per sekonde. Maar sy spoed is 2 meter per sekonde. So julle kry die idee, hy gaan van daar tot daar is dit -2 meter per sekonde, maar dan ook sy spoed waarteen hy gaan is 2 meter per sekonde. Determine the R, beta and Z components of force the slide exerts on him at this instant. Neglect the size of the boy. So kom ons teken die eerste kragte in, want ons weet die hele hoofstuk 13 gaan oor kragte, so ons kort kragte. So as jy nou presies daar, die prentjies dalk nog nie so mooi nie, maar as jy nou presies daarso 'n punt gaan maak, dan afwaarts het hy mos nou 'n krag van 40 kilogram. So 40 maal 9.81. So dit is 392.4 Newton wat afgaan. Dan het hy 'n sê maar 'n radiale komponent. Want ons sien ons het 'n theta en 'n r. So iets wat na die middel toe gaan. So hy het 'n FR ook. Maar dan het hy 'n normaal krag ook. 'n normaal krag wat onthou hy slide mos nou half hierso teen een kant. So as hy daar teen een kant slide, druk daar 'n tipe van normaal krag, kom ons sê maar in daai rigting. Ons gaan nou uitwerk presies waar hy is. Maar dis die normaal krag van die seun. So ek noem hom sommer NB. Normaal krag van die seun. Ek weet nie presies waar hy lê nie, ons gaan nou uitwerk na die hoeke en so voorts, maar hy is loodreg op die kontakoppervlakte. En die kontakoppervlakte is mos hier
raak kleinig hierso. So eintlik moes ek hom sommer daar geteken het, maar julle kry die idee. Dit is nie normaal van die boy. So iets wat ons klaar kan doen is weer daai R kry. Ons weet ons gaan met R en theta werk. So R is 1.5. R afgeleide is 0. R dubbel afgeleide is ook 0. Snel. As ek nou een omwenteling gaan vat, so hier is hy, en hier beweeg hy al die pad tot hier. En ek gaan sny hierdie ding om. Ek weet nie of julle kan visualiseer wat ek nou doen nie. Dan sê maar ek gaan sny daai ding oop. Soos 'n toiletrol wat jy oopsny. Dan gaan jy basies die volgende hê. Jy gaan dit sien. Hier is die mannetjie en hy gly af. Na een omwenteling. So na een omwenteling van hier af al die pad om. Stel ons nou daai lengte daarvoor. En dit is dan 2 pi radius en die radius is 1.5. En die totale hoogte wat hy hier afgegaan het. As ek nou kyk na nie meter nie, maar die spoed. Hulle sê die spoed hierso wat hy hier afgegaan het was 2 meter. Soos 2 meter per sekonde wat hy afgegaan het. So ek kan daai hoekie gaan uitwerk. Inverse van tan teenoor staan 2 op 2 pi maal 1.5. So hierdie hoekie hierso kan ek uitwerk. 11.981 grade. Nou wat ek ook verder kan weet of kan sê is dat tan van daardie hoek tan is teenoor staan oor aangrensend. So dis sy versnelling in die z-rigting gedeel deur sy versnelling in die theta-rigting. Want hierdie stel die z-as voor en hier onderstel die theta-as voor. Hoekom? Want dis tog mos die hoeveelheid wat hy beweeg het na sekere